Vriende, hartlik goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking van Uit die Woord Digitaal. In hierdie pragtige oggend praat die Here met elkeen van ons deur sy woord vanuit die Ou Testament. En ons gaan saam lees Jeremia 33 vers 2 tot 3. Ek is Dominee Adrian Swart. So sê die Here, Hy wat die aarde gemaak en so gevorm het dat dit nie wankel nie, wie se naam die Here is. Roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Broeder en suster, Jeremia was 'n baie besondere profeet wat vir meer as 50 jaar lank vir die Here opgetree het in Israel. Hy het Israel baie ernstig aangespreek oor hulle geloofslewe en oor hoe hulle hulle godsdiens moet uitleef tot eer van die Here. Die Here is 'n God wat onverdeelde trou aan hom alleen vra. Want hy is die Skepper God. Vers 2 sê, die Here is die een wat die aarde gemaak en so gevorm het dat dit nie wankel nie. Sy naam is die Here. En dit vra van ons in hierdie vers totale aandag en 'n gefokus wees op die enigste ware lewende God. Wat wil hierdie God vir ons sê? Hy sê vir ons in vers 3: Roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Hierdie vers beklemtoon vir ons God se alwetendheid en sy alwysheid. En hy moedig ons aan om hom aan te roep, want hy sal ons antwoord en ons van wonderlike dinge vertel. Dit vra van ons, broeder en suster, dat ons rekening met die Here moet hou. Dat ons stil word tyd deel van ons besige program moet maak. Dat ek en jy voor die lewende God van hemel en aarde moet buig, hom moet aanroep in gebed en moet wag vir 'n antwoord. Hy sal aan ons wonderlike dinge kom bekend maak, as ons net bereid is om gelowig sy naam aan te roep en op hom te wag. Kom ek en jy buig vandag in aanbidding voor die Here, die lewende God van hemel en aarde. En ons vra hom dat hy ons harte sal oopmaak, dat hy ons sal antwoord en dat hy aan ons sy wil sal bekend maak, dat my en jou lewe hom net elke dag sal verheerlik. Kom ons bid saam. Dierbare Here, in hierdie nuwe dag loof en prys ons u groote naam, want u is die enigste ware God. Dankie dat u uself aan ons kom openbaar deur die Bybel. U moedig ons aan, Here, om u aan te roep in gebed, want u is die enigste God. En dit doen ons ook vanmôre. Werk in ons harte, Here, maak aan ons wonderlike dinge bekend. Dui vir ons u wil vir ons lewe aan en lei vir ons op die pad wat u wil hê ons moet loop. Vergewe uit genade al ons sondes en werk in ons, Here, dat ons meer en meer u koninkryk sal bou en sal gaan doen dit wat u van ons vra. Seën vir ons hierdie mooi dag en vul ons met u vrede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.